1 Tessalonisense 2 vers 13 sê: "Daarom dank ons God ook sonder ophou dat toe julle die woord van God ontvang het wat deur ons verkondig is, julle dit aangeneem het nie as die woord van mense nie, maar soos dit waarlik is, as die woord van God wat ook werk in julle wat glo." My vriend, God het uit genade vir ons die waarheid van sy woord gegee om ons te lei en ons voetstappe te bewaar. Dis 'n boundary en 'n blessing. Jy sien, die fondasie van ons lewens is in hom. As ons bereid is om te lewe volgens daai boundaries wat God vir ons daar gestel het en nie ons eie paadjies wil volg nie, dan bless hy ons met al die beloftes wat opgesluit lê in die hoofstukke en in die verse van die woord van God. Jy sien, toe Moses God gaan ontmoet in die tabernakel, sê hy aan God dat hy sy hele trip sal kanselleer eerder as om een tree te gee sonder hom. Ons kry daai skrif in Eksodus 33 vers 15. Vir Moses was dit nie 'n moeilike keuse nie. Hy het verkies om in die woestyn te bly in God se teenwoordigheid eerder as om in die beloofde land in te gaan sonder God. Is jy toegewyd om te stap binne die boundaries en die blessings van die Here? Is elke tree wat jy gee opgedra aan die Here? Psalm 37 vers 31 sê: "Die wet van sy God is in sy hart. Sy gange sal nie wankel nie." Abba Vader, baie dankie, Here, vir u kosbare woord weer in ons lewens vanmôre. Vader, wil U gee dat ons ons voetstappe sal opdra aan U. Here, dat ons sal stap soos wat U vir ons lei deur die kosbare woord. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen.